Vir in die tonnel hierdie komende naweek, wedstryde van die naweek. Daar's twee waarop ek sal fokus. Dit is eerstens die rugby. Groot rugby, die Bulls speel in die eindstryd van die Verenigde Rugby Kampioenskap. Dit is hulle derde finaal in 4 seisoene. Hulle het die vorige twee ongelukkig verloor. Maar is 'n moeilike wedstryd. Hulle speel teen Leinster. Dit is Ierland se sterkste span en daai wedstryd is in Dublin en dit is Saterdagmiddag. Dit is wat daai wedstryd gaan plaasvind. En die Bulls wat die afgelope naweek goed gedoen het, het die Sharks geklop. Leinster het vir Glasgow Warriors geklop. So dis beslis een van die wedstryde wat ek sal kyk. Baie Ierland internasionale spelers wat daar vir Leinster speel, 'n hele paar Springbokke ook in die Bulls se span. So sterkte vir hulle. Hopelik kan Wilco Lou goed doen daar in die skrams. Hy is 'n belangrike komponent en veral dat die Bulls ook op hulle verdediging kan staatmaak. So dit is een wedstryd wat ek gaan kyk. En dan ook tweedens is 'n toernooi. Dit is die Amerikaanse Ope. Dit is golf. Dit is die mans wat speel en hulle speel daar by Pittsburgh. Dit is by Oakmont, 'n baie moeilike baan. Dis blykbaar die riefveld wat baie dik is. Daar's baie moeilik om die bal uit die riefveld te slaan. Die skoonveld is baie nou en die setperke is hard en vinnig. So dit gaan 'n interessante toernooi wees. Toe dit lank terug 2007 daar aangebied is, die Amerikaanse Ope, was die wentelling 5 oor baansyfer. So dit gaan hopelik gaan dit 'n interessante golf wees. Drie Suid-Afrikaners wat daar speel. Dit is Christian Bezuidenhout en dis ook Erik van Rooyen en Tristan Lawrence. So dit is die twee waarna kyk. Dis die lekker rugby finaal van die Bulle. Hopelik kan hulle dit doen en hopelik is daar 'n Suid-Afrikaner wat kan teen Sondag nog in kontensie wees op die Amerikaanse Ope vir mans.